Was walking in the darkness with no light to guide my way. Every road I try to follow only led my heart astray. I was searching for a reason for the emptiness inside, but I couldn't see the answer standing there the whole time. Goeiedag, geliefde. Ons wil volhard, al word ons verniel. En ons vra vir die woord. Hoe lyk dit? Hoe kry ons dit reg? Vanmôre die woorde van Jesus Christus self in Johannes 16 vers 31 tot 33. Daarop sê Jesus vir hulle: "Glo julle nou? Kyk, daar kom 'n tyd, en dit is nou al hier, dat julle uitmekaar gejaag sal word, elkeen sy eie koers in, en dat julle my alleen sal laat. En tog is ek nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin." Christus sê eenvoudig een ding. Hy sê ja, moenie die beste van die wêreld verwag nie. Hierdie wêreld gaan dit vir jou moeilik maak. Jy gaan verniel word. Maar dan sê hy hierdie ding: Hou moed. Wat is dit om moed te hou? Die Griekse woord wat hier gebruik word, wat Christus hier gebruik, is tarsos. En ek wil graag vir jou lees hoe die Engelse woordeboek dit beskryf. Dit sê: "It is an inner confidence and bold attitude rather than merely an absence of fear." A bold attitude. Bold beteken iets wat vet gedruk is, om dit te laat uitstaan van die res van 'n teks af. As jy lang goeters lees en daar's 'n vetgedrukte woord, dan staan hy sommer so uit en jy kry sommer 'n begrip van wat daar geskryf staan en alles dit. Dis asof daardie woord net dapper is, net uitstaan bo alles. En dit is wat moed hou is. Om vetgedruk te wees. Om vetgedruk te leef te midde van verniel. Dit vra natuurlik dapperheid. Dit vra 'n ingesteldheid van nie terugkyk nie. Dit vra 'n ingesteldheid van om in 'n donker tonnel af te kyk en werklik die lig wat daar aan die einde van die tonnel is te sien en nie te sê die lig wat daar aankom is maar die wat daar is die trein wat aankom nie. Dis om in daai donker tonnel in te stap met jou oë gefestig op daai lig. Maak nie saak wat kom nie. Net die stil wete wat Jesus hier sê. Hou moed, want ek het die wêreld klaar oorwin. En ons is tog in Christus. En Christus is tog in ons. Al maak die wêreld en die werklikheid met ons wat. Dis een ding wat nie kan verander nie. Christus sal nie uit ons uitwyk nie. En ons moet met ons hele wese daarop konsentreer om in Christus te bly. Want hy het die wêreld klaar oorwin. Hy is die lig in die tonnel. Dis nie 'n trein wat aankom nie. Die lig waarin ons op pad is, is Christus. Is 'n lewe saam met hom. Maar dit vat dapperheid om daar uit te kom. Dit vat 'n bietjie aflê van jou vrees vir die donker. Dit vat om vetgedruk te leef. En vir jou wat dalk verniel voel, wat dalk voel dat jou ou woordjie nie sigbaar is op die bladsy nie. Ek wil vir jou in Christus sê, leef vetgedruk. Hou goeie moed. Wees dapper. Want die lig is op pad na jou toe en jy is op pad na die ware lig. Want hy het die wêreld klaar oorwin. Mag jy in sy oorwinning deel. Shalom. I remember all the heartache, all the nights I felt alone. Every prayer I thought unanswered, every tear I'd never shown. But your love was always with me, even when I couldn't see. Now I know it was your mercy that was.